Die debat oor die rol en die toekomst van Afrikaans is vandaag hier by die Swart Afrikaanse Skrywers Symposium op die spits gedryf. Akademisi en skrywers het debatteer oor of die persepsie van Afrikaans, soos dit in die verlede gesien is, nog geld. Ek dink vir 'n lang tyd is die diskurs oor Afrikaans gemonopoliseer deur wit Afrikaans sprekendes en soos ons al reeds vanoggend gesien het, is daar 'n klomp standpunte wat gestel is oor die posisie van swart Afrikaans sprekendes en hulle bydra wat hulle kan lewer tot die openbare diskurs en die standpunte wat hulle kan stel oor hoe Afrikaans getransformeer moet word. Die bekroonde Afrikaanse skrywer Antjie Krog sê die soort debat is uiters belangrik. Sy glo Afrikaans as 'n taal moet meer uitreik na swart Suid-Afrikaners. Ek dink dit is nog steeds vandag belangrik om te sê swart Afrikaans. Maar hier moet jy sê swart Afrikaans binne in 'n konteks van 'n swart land. Dat Afrikaans moet vrede maak en uitreik en deel word van die swartheid van die land. 'n Teerpunt tydens vandag se debat was die gebrek aan genoeg blootstelling aan breinmense in die Afrikaanse media. Hoe lyk jou Afrikaanse koerante? Dis hoofsaaklik die wit verhaal wat vertel word. En ons moet baie sterker propageer dat die bruin verhaal, dat die diverse verhaal, dat die volle verhaal van Afrikaans vertel moet word en dat ons Afrikaanse lesers van die koerante moet oop wees om te kan hoor van mekaar. Die symposium duur tot môre. Percy Wiljang, Unis, Kaapstad.